Hy sê daar in vers 5: Toe het die woord van die Here tot my gekom, is ek nie in staat om soos hierdie pottebakker met julle te maak nie, huis van Israel. Hier is die uitspraak van die Here: kyk, soos klei in die hand van die pottebakker, so is julle in my hand, huis van Israel. Geliefdes, ek wil wegtrek en vir jou sê vanoggend, ons is nie Israel nie. Jy's nie 'n Jood, jy's nie 'n Israel nie. En Joods is geestelik, Israelies is topografies. So hierdie is in daai tyd met hulle, maar hier's 'n beginsel, want is dieselfde God van gister, vandag en môre wat met my en jou praat. En my gebed vanoggend is dat jy hierdie beginsel sien. Jeremia was 'n ware profeet. Nie soos baie profete vandag wat eintlik net geestelike waarsêers is nie. Mense ry ver om na een of ander profeet toe te gaan net om te hoor my lewe gaan beter wees en al hierdie goed gaan verander en die deurbrake gaan kom, en dan doen dit nie. Die Here het goed gedoen vir my en jou, en daar's 'n gedeelte waar ek en jy nou moet gehoorsaam wees en terugkom. Wanneer ons hier deurlees, dan sien ons Jeremia kry hierdie openbaring en hy bring dit vir die konings en hy verkondig dit daar, en daar's 'n man later, as jy gaan aanhou lees, daar in Jeremia 20 vers 1, dan sien ons daar's 'n man genaamd Pashur. Hy het nie gehou van wat Jeremia sê nie, want dit was teen sy valse profesie, en hy laat Jeremia vasbind en in 'n blok sit. Hier's nog 'n gedeeltetjie vir jou vanoggend om neer te skryf. Die duisternis hou nie van die lig nie.